Môre. Ja. Hoe gaan dit? Lekker, dankie, hoekom? Goed, dankie. Môre, gemeente, en welkom. Baie baie welkom. Dis nie op die stoep hierdie nie, dis ek en Dian wat met julle gaan kuier. En baie dankie dat ons saam met julle kan kuier. Ons wil so een en ander vir julle vertel oor die gemeente en ja. Ja, sommer net die kalender van die maand vooruit, maar wag, ek wil eers begin. Ja. Weet oom hoe klink 'n 10 ton budgie? Nee. Chirp chirp. Dis okay, sorry. Ja, right. Goed. Julle, ons gaan nie die 10 ton budgie laat preek nie, maar ons nooi vir julle uit. Môre is Hemelvaartsdag, ons eerste geleentheid waarna ons julle toe uitnooi, môre aand 6 uur. 'n Besonderse geleentheid waar ons Jesus se koningskap gaan vier. Hy is die koning oor die heelal. Tussen al hierdie leiers waarmee ons deesdae te doen het, wat ons net ons kop skud, kan ons weet, maar hy is koning en ek wil vir jou uitnooi môre aand, Hemelvaartsdiens, 6 uur by die kerk. Ja. En dan Sondag begin ons met Pinkster. Sondagoggend is normale oggenderediens en dan Maandag aand 6 uur en Dinsdag aand 6 uur kom ons bymekaar. Die temas vir Sondag is dit gebed. Maandag is dit eenvoud en Dinsdag is dit eenheid. Eenheid. Ja. Ja, so ons sien uit om julle dan daar ook te sien en ons moet onthou, daar is sop en broodjies na die tyd. Moenie vergeet nie. Ja, lekker sop dit en gaan broodjies lekker wat wees. ons vir julle reg kry. So ons nooi vir julle uit daarheen ook, ja. Ja. En dan die 24ste is Pinksterfees. Ja. En dan die ouers, die kinders het nou al die laaste ruk, julle het natuurlik gesien, het ons kos en kombersies en wat ook al alles ingesamel om vir diere te gee wat by Animal Haven. Ons het met SPCA en Animal Haven gesels en dit is so, ons gaan by Animal Haven vir hulle dit gee die 24ste na kerk. So laat weet asseblief vir Charlene of jou kind gaan saamgaan en of nie, sodat ons vervoer reëlings kan tref dan daarvoor. Ja, vriende, dis 'n lekker geleentheid om ons kinders te leer om om te gee ook vir diere. Dis waarvoor ons is hierso, om vir ons skepping, omgewing om te gee. So dankie daarvoor. Dankie vir al die bydraes vir die troeteldiere. En dan daarna ons bazaar, die 30ste. Hy is om die draai, hy is op ons. Dankie vir al die bydraes wat julle al gemaak het met bestanddele. Dankie daarvoor. Groot waardering. Ons sien uit na 'n lekker bazaar. Ek weet nie lekker wat het ons dit noem, of mense dit 'n winterbazaar moet noem nie, maar want ek weet nie waar is die winter nie, maar die bazaar gaan daar wees. Dit gaan baie lekker wees. Lekker kuier, lekker eet. En die kinders gaan dit ook lekker geniet. Ons maak moeite vir hulle. Moeite vir die kinderarea, daai rocket is op. En daar's 'n oom wat met slange 'n vertoning vir ons kom gee. Is nie van die duiwel af nie. So, ons nooi vir julle uit, maar 'n lekker bazaar die 30ste. Ja, en dan vir Junie so lank het ons die 19de vir Blani en San. Ons het 'n Ierse aand wat ons die 19de gaan doen, lekker barnyard styl, so bring jou eie piknik en kyk uit vir die kaartjies. Die kaartjies is reeds te koop. Kaartjies is te koop by die kerkkantoor. Kyk uit, kom kuier. Dis 'n Vrydag aand, lekker net ontspanne. Net By die lekker. kaartjie ingesluit is 'n nagereggie, 'n appeltert En 'n koffie. en 'n koffie. Ja, by die kaartjie ingesluit. Lekker. So ons sien lekker uit vir die volgende maand se bedrywighede by die kerk, maar ons sien julle daar. Ja. Kom drink saam koffie by ons. Ja. Dankie.